Is jy verlief? Is jy verlore? Is jy dalk net verstrooid? Is jy gekuis? Het jy oog op iemand? Hierdie maart maand skop ons met 'n splinter nuwe kursus af hier by Lewensentrum, genaamd Gekuis. Maar ons bietjie gaan gesels oor verhoudings. Wat dit behels om in 'n verhouding te wees, wat is die moets en die moenies? Ons gaan kyk na wat sê die Bybel oor verhoudings, wat om te doen, waarvan om weg te bly en hoe om te herstel, hoe om weer op jou voete te kom. Dalk sit jy en jy dink, "Ag, dit gaan vir ewig vat en ek ontmoet net nooit daai persoon nie." Of dalk het jy jou alles al so 4 keer ontmoet in die laaste 2 maande. Net om in hierdie kursus is vir jou, so ons nooi almal. Enigiemand wat in 'n verhouding is, wat gekuis is of nie gekuis is nie, iemand wat saam is, dalk is jy al vir 'n ruk in 'n verhouding, dalk is jy enkellopend, hier is die kursus vir jou. Hy skop af die 16de maart en dit gaan 6:30 wees en dan vir 8 weke gaan ons lekker saam kuier, lekker saam gesels, ons gaan mekaar goed leer ken en hoor, wat sê die Bybel oor hierdie verhoudings van ons. Dis gekuis, ons sien jy daar so die 16de maart.